Hy se rekord hom. Rekord die hele storie. Hulle gooi klippe bro. Wow, maak jou ry toe fok. Ja, vanaand kry ek uit lank my bro. Ek dink hulle het klaar hulle fucking goed uitgehaal, ek weet nie. Nee. Ah. Ek het van Aubrey se nommer nie. Genoeg. Ah, oh, sy motorfiets. Wag. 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 En dan sal sy bakkie op klop. Die was jy van die skalader neem, myne nie. Daai voertuig was dan nie hier. Like it, man. Where's the TV that I'm now in? Thank you, dear.
kijk het daar nie, kijk daar, hulle gaan aan en aan en aan, hulle hou net nie op. Ek hoop nie, hy ding is vir Peter om nie. Nee, gewoon nie, ek dink al van Abri wil nog recht gemaakt. Ja, maar hy kan nog petrol of diesel ingehaat het. Ja. Die sal hem hoor van, klop. Maar die politie staan, hulle doen nie het man fokkel aan die kom daar onder. Was hy? Oei, hier het hy, hy is gaan aan die brand slaan, hoor. Nou kan een mens ook nie aan die kant kom om hulle telefoonnummer te kry nie. Gelukkig sit nie op maasepijsmint nie. Hulle wou om oorstoot, maar toe sit te warm vir hulle. Die Heere beskerm my. Ja. Die is die groot wijn op. Hierdie gaan wereld nie verraag. Ja, hier kom hulle. Nou gaat hulle stoot maak. Ek jy meen dat hulle sien die zwart video's nie, want daar een zwart dit kon soos nie, dis die brief nie video's wat nie, hulle sal ons doodgooi. Ek nie dan nog so sien nie. Wie kom die zwart is ongeluk, wat so. Dis die politie. Dank jullie. Jullie kan ons niet daar dan fokken, daar is van ook nog brand. Ik denk niet dat ik want te stop. Nou nie trek so. Nee, jy kan nie na by die bakkie gaan. Nie jou inmeng nie.